Goeiedag. Ek wil graag my getuienis met julle deel. Ek gaan eers vir julle 'n bietjie agtergrond gee oor wat daardie dag gebeur het. So ons was op pad Potchefstroom toe gewees om vir 'n naweek in die Vrystaat en saam met ons familie en ons vriende te gaan kuier. Ons het die Vrydagmiddag het Dietrich my by die werk kom haal. Ons het gaan vinnig net kos opgetel in die dorp en toe ons op pad Bronkhorstspruit se kant toe. 10 km buite kan die dorp het ons 'n ongeluk gemaak. Maar voor die ongeluk gebeur het, terwyl ons nog in die kar was op pad soontoe, ek het agter gesit by Anzel. Dietrich het bestuur en dan Anzel het agter Dietrich gesit en ek in die middel agter. Terwyl ons in die kar gery het, het die waarskuwing klank gemaak van die safety belt. Ons kon nie verstaan hoekom dit gebeur nie. Ek het wel nie my safety belt aangehad nie, maar gewoonlik gaan die bakkie se safety belt liggie nie aan wanneer 'n mens agter nie jou safety belt aan het nie. Ek het toe nou my safety belt aangesit net omdat die bakkie die klank gemaak het en die bakkie het nog steeds die piep geluid gemaak. Toe het ons agtergekom dis eintlik die waterbottels wat aan die linkerkant voor op die druk se sitplek gelê het wat genoeg druk op die sitplek gesit het wat die klank veroorsaak het. In elk geval het ek toe nou my safety belt aan en Dietrich sê toe nou nogal, ja, gelukkig het my vrou nou haar safety belt aan. Verder ry ons en seker ontrent net so 5 km verder toe het die ongeluk gebeur. Dis die eerste guns wat al klaar gebeur het met die ongeluk en die dankbaarheid wat ons ervaar het met die ongeluk. Die volgende ding wat ook vir ons opgelet het is dat ons met die bakkie gery het en nie met die kar gery het nie. So ons het voor die tyd moes ons besluit het met watter voertuig ons gaan ry en ons glo dat indien ons met die kar gery het, ons baie seerder sou gekry het as wat ons toe nou met die bakkie gekry het. Toe ons tot stilstand gekom het met die ongeluk, so net 'n kort opsomming wat gebeur het is dat 'n kar van vooraf in ons vasgery sy uit links van die pad af gery en toe terug geswing en toe ry hy met sy regterkantste voorwiel in ons regterkantste voorwiel vas en ons het toe van daar af gerol. Ons het aanvanklik nie geweet ek en Dietrich laat ons gerol het nie. Ons het nou maar net gedink ons het geskuur en toe het ons op die ou einde nou maar net omgerol tot op ons kant, maar ons het nie geweet dat ons heeltemal gerol het nie. So toe ons tot stilstand gekom het, het ons dadelik Dietrich sê, hy kan onthou dat terwyl ons dan nou gerol het, nou laat ons na die tyd weet ons het gerol, het hy my die hele tyd gehoor sê dat ek gesê het, ons is okay, ons is okay, ons is okay. En ek het nie eers daai tyd geweet dat ek het gesê het nie, ek het gedink ek sê dit maar net so half in my kop. Dit het hom baie rustig gemaak het hy na die tyd gesê. Die ander ding is, Anzel het verskriklik geskree tydens die ongeluk. Dit was vir my baie erg gewees, laat sy so baie erg geskree het, maar vir Dietrich was dit weer 'n vertroosting gewees om te weet sy kind leef. Okay, toe ons nou tot stilstand kom, het ons aan die linkerkant van die bakkie tot stilstand gekom. Dadelik vir Dietrich gevra, is hy alright? Hy het gesê sy been is gebreek. Ons het dadelik geweet sy been is gebreek en hy het ook gesê hy sit vas. Later het ons uitgevind dat hy nie regtig heeltemal vasgesit het nie, maar eintlik was dit sy regterkantste been wat gebreek was, wat bo op sy linkerkantste been gelê het en dan nou sy linkerkantste been vasgelê het. So dis nie eintlik die bakkie wat hom vasgedruk het nie, het ons toe nou later agtergekom. Maar in elk geval, ek was toe alright gewees, ek het my safety belt losgemaak en ek het verskriklik gebewe. En dadelik het ons gebid en ons het vir die Here gevra, asseblief maak ons rustig, want ons kan nie terwyl ons so bewe en in 'n toestand is enige iets doen nie. En ons het onmiddellike rustigheid gekry. Ek het vir Anzel toe ook uit haar karstoeltjie uitgehaal, gesien sy het ook niks gebreek, sy lyk alright. Okay, toe probeer ons nou om die deur wat bo ons is oop te maak. Ek was nie sterk genoeg om die deur bo my oop te maak nie. Ek dink ook dalk van die rol het hy iewers vasgesteek, so dit is ook nie net omdat ek nie sterk genoeg was om hom op te druk nie. Ek onthou hoe daar klomp manne, klomp swart manne wat toe nou op teen daai tyd nou al by die ongeluk aangekom het, bo op die bakkie geklim het en die deur probeer letterlik afruk het, soos wat hulle ons probeer help het en dit was ook baie amazing gewees al daai mense wat ons van geen kant af ken nie wat ons net probeer help. Die ander ding wat ook gebeur het is
Hulle het toe probeer om die bakkie terug te tilt tot op sy wiele. En aan die begin het ons gedink, oké, dit is 'n baie goeie idee, want ons wil baie graag hier uitkom. En op daai stadium denk jy nie noodwendig hoe jy daar wil uitkom of wat jy wil doen, jy wil net uitklim. En hulle kon dit gelukkig nie reg kry nie. Later het ons ook besef dat indien hulle dit dalk sou reg kry, Diederik baie seerder sou gekry het met sy been wat gebreek het, as wat hy toe nou gekry het, omdat hy nou net stil gelê het. So dit is weer een seën en guns wat ons ontvang het, dat hulle nie die bakkie nie. En daar was baie mans wat probeer help het, wat dit toe gelukkig nie kon reg kry. Die eerste persoon wat ons gesien het na die ongeluk, wat vir ons ook kalmte toe gebring het, was Pastoor Rudy van Van der Byl gemeente Church of the Nazarene. Hy het agter ons gery, so hy was ook ons eerste ooggetuie gewees, hy was eerste op die toneel gewees, hy daar rondgehardloop. Dit was baie lekker om 'n bekende gesig te kon sien, net nadat die ongeluk gebeur het, en iemand wat jy dadelijk familiair is mee, en te kan vir jou help. Hy het ons verskriklik baie leiding gegee. Dit was my eerste ongeluk gewees, so hy het ons baie leiding gegee om te sê, hoorie, kyk na jou bagasie, of bel iemand, of doen dit, of doen dat. So dit was baie lekker. Die ander ding wat ook goed was, so hierdie was nou alsnog terwyl ek binne in die bakkie was, wat ek hierdie dinge beleef het. Toe ons nou wil uitklim, toe ek besef dat ek nie met Anzel uit die bakkie sal kan uitklim nie, want ek het in die eerste plek 'n bietjie seer gehad van die gordel, en in die tweede plek is dit nou nogal moeilik om by die boonste deur uit te klim. So, daar was toe 'n swart vrou wat gesê het, ek moet vir Anzel vir haar gee. Ek het vir Anzel oorgetel in hierdie vrou se hande in, wat ek van geen kant af ken nie, en Anzel het rustig geraak by hierdie vrou. Sy het by haar gesit die hele toneel deur, tot op die einde, wat seker omtrent 'n uur of wat later was, as dit nie meer was nie. En Anzel was rustig by hierdie swart vrou gewees die hele tyd. Soveel so, dat op 'n stadium het ek na haar toe gegaan, om haar te kan vat weer by haar, dat Anzel nie na my toe wou kom nie, want sy het net veilig gevoel by hierdie vrou. Nog 'n engel wat op ons pad gestuur is. Ja, dan daarna het ons mense gekontak om ons bagasie te kom haal, om te kom help met Anzel. Ons het, almal het net heeltyd vir my gesê, ons hoef niemand te bel nie, die ambulance is op pad, die polisie is op pad, die brandweer is op pad om vir Diederik te kom uitsny, aangesien ons nog gedink het, hy sit vas, die dokter is op pad. Ek weet nie eers weet al haar die mense geskakel nie, ek weet nie hoe het hulle op die toneel gekom, of hoe het hulle al van geweet nie, maar almal was net daar om ons te help. Onder andere wat ons ook baie gemoedsrus gegee het, nog eens wat ons ontvang het, was dat dokter Hanke, wat ons huisdokter is, wat op die toneel opgedaag het, en weer eens, ons weet nie wie het hom gekontak nie, iemand anders het hom gekontak, maar dit was ook lekker om te weet, ons eie dokter is op die toneel, en ons het rustigheid daarin ook gevind. Toe is ons met ambulance na Witbank Hospitaal geneem. Terwyl ons by Witbank Hospitaal was, moes ons toe nou plate geneem het van ons al drie, om te kyk wat ons allemaal wat seer gekry en of ons allemaal alright is. Gelukkig het Sharon, Marlies Verdi en Pastor Sean deurgery Witbank toe om ons te kom ondersteun daar, en Sharon kon vir Anzel vasgehou het terwyl die plate geneem is, want Anzel moes stil gelê het en ek het nie die vermoë gehad om haar so styf en te hou vas nie, aangesien ek self seer gehad het. So dit was weer eens guns wat ons ontvang het. Ek en Anzel is toe dadelik ontslaan en ons kon toe nou ook sommer saam met Verdi in die kombi gery het, aangesien sy voertuig groot genoeg is om saam met hom te kon terugkom. Daar het soveel goeie goed gebeur in hierdie tyd, al was dit 'n baie slegte tyd, was dit ook 'n tyd van dankbaarheid. So Diederik was vir 'n week lank in die hospitaal gewees, hy het die Sondag 'n operasie gekry om sy been weer te heg, en hy is die Vrydag ontslaan. In daardie hele tyd was ek nooit alleen gewees nie, daar was either familie of vriende of iemand gewees wat ons kom help het, wat kos aangedra het, mense wat na Anzel gekyk het as ek moes deurry Witbank toe om vir Diederik te gaan kuier. Die hulp het net van oralste af gekom.
my broer en my skoonsussie het van die Vrystaat af deurgekom. Die Saterdag net na die ongeluk het hulle deurgekom, hulle het 'n paar dae gebly. Toe hulle weg is, het my pa gekom van die Vrystaat af. Hy het kom kuier, hy het vir 'n paar dae gebly. Hy was ook hier gewees toe Diederik uit die hospitaal uitgekom het. Om te help dat Diederik gemaklik is. Hy het stoele aangedra en gehelp om hom gemaklik te maak wat baie gehelp het. Ek wil maar net weer eens baie dankie sê vir almal se hulp en dankie vir die Here dat hy ons so bewaar het van die begin tot die einde, dinge wat ons nie eers geweet het belangrik is in daardie stadium nie, wat die Here maar net gebruik het om ons te beskerm, al die mense wat hy ons oor ons pad gestuur het. Ek dink ek kan ook net bysit, daar was 'n boer gewees, daar waar die ongeluk gebeur het, wat die hele tyd by die druk gesit het, terwyl die druk in die kar was. Die druk het nogal redelik lank in die kar eintlik gehang, nou maar basies aan die linkerkant, so wat hy gehang het in die safety belt en in sy hand, wat hy nou in die posisie gesit het, tot die ambulance en die dokters en die brandweer gekom het om hom te kom uitsny. En daar was 'n persoon gewees, wat die hele tyd daar by hom gesit het en met hom gepraat het en hom rustig gehou het, terwyl ek en Hansel alreeds uit die kar uit was en daar rond gehardloop het. Ek dink die laaste ding ook is, na die ongeluk, vir een of ander rede het ons nie load shedding gehad nie, vir ek dink 3 weke. En ek ervaar dit ook as guns, wat die Here vir my gegee het. Ek weet nie wat die ander mense se rede daarvoor is nie, maar vir my is dit net guns wat die Here vir ons gegee het, om nie nog daaroor ook te worry en nog rondom dit ook te moet beplan nie, maar net om ons 'n bietjie rustigheid te gee om te kan aangaan. Dit is ons storie en ek hoop dat dit vir iemand iets sal beteken en ja, mag die Here julle beskerm. Ek wil net sê baie dankie aan al die mense wat vir ons bygestaan het en gebid het, familie en vriende, en julle beteken so baie vir ons en die Here wat net almal die krag gegee het en ja, ek kon niks eintlik vir my vrou en my kind gedoen het in daardie tyd nie en ek wil net sê dankie aan almal wat gehelp het en die Here se genade.